Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Is dit nou nie 'n wonderlike tydperk wat ons nou agter die rug het hier voor die Paasnaweek? Geen beerdkrag. Ons het krag gehad, my vriend, en ons het nie gesukkel in die duister nie. Die verkeersligte het lekker gewerk. Ons het nie onveilig by ons huise ingekom in die aand as dit donker is nie. Geen beerdkrag nie. En nou wonder ek party daar is hierdie beerdkrag maar nou net 'n politieke slenter gewees met die verkiesing wat op hande is om ons dalk maar nou net weer sag te maak. Ek weet nie, ek kan nie sê nie. Maar krag moet daar wees. Daar moet lig wees. En Here Jesus sê so baie mooi, Matteus 5 vers 16. Die Here is die lig van die wêreld. Hy sê daarso, ons moet ons lig laat skyn. Laat ons lig skyn voor die mense dat hulle ons goeie werke kan sien. En wat dan? Doen ons Vader wat in die hemel is, laat ons hom verheerlik deur ons lig te laat skyn. Jy is dalk die enigste lig wat die wêreld daar buite sien. Laat jou lig skyn vir die koning van konings. Die wêreld is donker, die wêreld is duister daar buite. Al is daar nie beerdkrag nie. Jesus se lig moet uit van jou binneste af uitskyn, dat die wêreld kan sien daar is hoop. Laat die lig van Jesus skyn. Herlewingsgroete.